'n behoorlike bosveld opskop. Duisende inwoners hier het gisteraand op die rugbyveld saamgetrek om so lank hulle vere te begin regskit vir die stad se grootste fees. Hulle kon boonop by die gratis konsert hulle gunsteling sangers in aksie sien. Ek hou van Bobby van Joshua, want hy sing die beste. Elke jaar is het die beste feest ooit, allemaal kom met mekaar, jy kan net lekker keier, die muziek is great. The vibe is really nice, hey, yeah. When Nasberg comes around, it's like, we all get together, it's so nice. Dit is ongelooflik elke jaar. Die kunstenaars, die vibe, alles is net absoluut fantastisch. Wat is vir jou die hoogtepunte? Steve. Definitief Steve, ja. Steve Hofmeyer is haar ding, ja. Dit is vir al Gautengers wat jaarliks wil ontsnap van die binnenlandse bibberweer en dan in groot getalle na die Laagveld stroom om hier te kom partytjie hou by die In die Bosfees. En die bekendstellingsmakietie is geen uitsondering nie. Omdat dit in die eerste plek is skoolvakansie, dis in die winter en dis altyd fantasties warm en elk lekker in Nelspruit. En natuurlik, dis 'n bargain om 'n program soos hierdie te sien. As ek nou kyk wat ander groot konserte kos is wat ons hier eintlik vra vir mense, veral nou hierdie jaar laerskoolkinders en voorskoolse kinders kan gratis inkom, dink ek nog steeds is regtig 'n goeie koopie. Die In die Bos Nasionale Kunstefees vind van 2 tot 5 Julie plaas. Daniela van Heerden, Enies, Mbombela.